Baie welkom by Praat Saam. My naam is Lynette Francis Puren. Die Agentskap vir Maatskaplike Sekerheid, SASSA, sê hy gaan nie meer al die maatskaplike toelaas op die eerste maand, een dagskiesdog van die maand betaal nie. Van aanstaande maand, dus nou hierdie maand, aan die einde, gaan mense met gestremdhede en bejaardes hulle toelaas op die vierde en die vijfde dag van die maand ontvang. Ons gesels spesifiek vanoggend oor die impak van die inperking op persone wat met gestremdhede leef. Ons gesels vanoggend met ons gaste telefonies soos elke oggend sedert die inperking. Hanel Cronje is bestuurshoof by die Orion Organization, werk met mense met gestremdhede. Môre Hanel. Môre net, môre almal. En ons gesels ook met Hentjie Noordpie, raadslid in die stad Tshwane. Hy is ook 'n prokureur. Môre Hentjie. Goeiemorgen net en goeiemorgen aan die luisteraars. En baie dankie dat jy vanoggend weer by ons kon aansluit soos laas. Dankie dat jy daar die uitnodiging aanvaar het. Voordat ons met ons luisteraars gesels, wat gebeur in jou lewe en die mense om jou Hentie? Wat sien jy op grondvlak, veral betreffende hierdie inperking? Net baie dankie vir RSG wat weer eens stem gee vir die gestremde in Suid-Afrika. Ek wil net afskop om te sê dat ons moet onthou dat die gestremde in Suid-Afrika reeds met 'n agterstand in COVID-19 grendeltyd ingegaan het. Ons het dit by 'n vorige geleentheid bespreek, omdat die regering nie alle wetgewing klaarmaak, finaliseer of implementeer wat van toepassing is op gestremdes nie. So ons moet dit eerstens onthou. Nou, hierdie agterstand gaan 10-10-1 vergroot tydens COVID-19 inperking en ook daarna. So wat ek sien is dat gestremdes oor die algemeen baie bekommerd is en ook die versorgers van gestremdes en ook mense wat met gestremdes saamwoon. Ten eerste wil ek sê dat uit 'n ekonomiese oogpunt dink ek dat ons in gedagte moet hou dat as ons kyk na sy gestremdes en ek dink dit gaan grootliks ook van toepassing wees op ander gestremdes, dat slegs 3% van gestremdes in die open arbeidsmark aktief is. 3%. Nou, hulle is in 3 kategorieë opgedeel, namelijk die gestremdes wat vir 'n werkgewer werk, dit kan 'n instansie, 'n maatskappy of 'n individu wees, en onmiddellik gaan ons kyk hierso na werksonsekerheid, tydens die inperking en ook daarna. Dan ten tweede het ons die groep gestremdes wat ons ook mee sit wat vir hulle self werk, wat in spite van gestremdheid ook werkverskaffers is, wat ook 'n uitdaging gaan hê om hulle besighede aan die gang te hou. En dan derdens, 'n verdere groot bekommernis is die gestremdes wat in beskutte arbeid of sogenaamde werkswinkels werk. En hierdie werkswinkels sukkel al die laaste jare om kopbewater te hou. En nou is daar inperking en die werkswinkels kan nie werk nie, en die werk het ook redelik opgedroog. So uit die ekonomiese oogpunt, dit is my besorgdheid, dit is wat ek sien. As ek kyk na ouers, wat skielik ingeperk is met hulle gestremde kinders, verstaan ek dat hulle groot uitdagings het. Ouers is nie noodwendig onderwysers wat opgelei is vir spesiale onderwys nie. Ouers is ook nie opgelei om noodwendig alle aspekte rondom hulle kinders met hulle spesiale behoeftes en terapie wat hulle moet kry voorin te staan nie. Byvoorbeeld kinders wat spesiale skole bywoon met hulle skielik tyd deurbring en hulle word gefrustreerd. En wat ek ook verstaan van maatskaplike werkers is dat daar 'n groot mate van depressie tans intree by baie van hierdie kinders en jong mense en natuurlik ook volwassenes. So dis maar net inleidend wat ek om my raak sien. Pos word nie afgelever nie, mense kan nie kitskos bestel nie, openbare vervoer wat altyd nog sleg was in hierdie land vir gestremdes, word nog verder ingekort in hierdie tyd, wat gestremdes wat vir al op hulle eie woon, ernstig benadeel op hierdie stadium. Hierdie punte wat Hentie aangeraak het, Hanel, is dit wat julle hoor ekko by julle? Weet jy, Lynette, is eintlik so daadwerklik. Elke ding wat hy genoem het, is iets wat impakteer op elke gestremde daar buiten. En as ons kyk na 7,5% van ons bevolking in Suid-Afrika wat gestremd is, of een of ander vorm van uitdaging het, dan is hierdie regtig 'n probleem wat
nie een probleem, dit is een uitdaging wat ons allemaal in die oë staat. Ek kyk nou na statistiek, wat sê dat van hierdie 7.5% daar meer vrouens is wat gestremd is, as wat daar mans is. En dan ook verder, dat wanneer een persoon ouder word, en mense wat 85 jaar plus is, het gewoonlik een of ander gestremdheid. So hierdie uitdaging is nie net rondom ons gestremdes wat in versorging is, of wat pertinent by die huis versorg word nie, of in instansies nie, maar het gaan ook groter weier rondom ouer mense, wat ook vorm van gestremdheid het. En ons dink vooral in hulle versorging. Nou sê mense, jy mag nie op die straat gaan nie, jy mag nie ry nie, jy mag nie besoekers kry nie, en hierdie goed, soos wat Hentie gesê het, veroorsaak uiterste vereensaming, veroorsaak uiterste vorme van verwaarlosing amper, want wie was vir jou, wie maak vir jou skoon, wie berei vir jou kos voor, en ek dink elkeen van ons, wat vandag in 'n omgewing sit, waar ons wel versorg word, besef nie die uitdagings waardeur hierdie mense gaan nie. En ons dink ook byvoorbeeld aan mense wat gehoorgestremd, wat nie eens, waar ons ander ten minste nog na musiek kan luister, of miskien die televisie kan aanskakel, en kan hoor wat rondom aangaan. Hulle het nie die wonder nie. Mense met gidshonde, hulle kan nie hulle honde gaan, met hulle honde gaan stap nie, wat nou uit die aard van die saak vir ons ander lede van die publiek dieselfde is. Maar hierdie uitdagings word vir hulle baie meer omvattend, omdat hulle bloot net nie die omvang van die virus kan verstaan nie. En dit veral is van belang by mense wat laag intellektueel ontwikkel is. Wat is hierdie gogga? Wat maak hy? Hoekom moet ek hier binne bly? Hoekom kan ek hier uitgaan nie? Hoekom kan ek hier met mense kontak maak nie? En ek dink dis 'n baie weier veld van dienslewering waar op die oomblik net 'n ontsaglike leemte is. Ons het 'n luisteraar gehad wat verlede week gebel het, dit was 'n ma wat gepraat het oor hoe moeilik dit is om na buite te gaan stap en sy kan die frustrasie van, ek dink dis 'n seun, sien, want die kind kan nie verstaan waarom hulle nie buite toe kan gaan nie, want dit is deel van die routine. Die routine van, dit is wat ons doen, en daardie routine bring sekerheid, daardie routine bring stabiliteit, Entie? Absoluut, ek verstaan van ouers wat gestremde kinders het, dat vooral die ouwkies wat intellektueel gestremd is, nie verstaan, soos Hangel sê ook, waarom die normale routine nie heeltemal gaan voortgaan, soos byvoorbeeld om met die hond te gaan stap, of selfs net elke middag in die blok te gaan stap nie. En kinders wat in speciale skole is, sê maar vir kinders met siggestremdheid, kan nie verstaan hoekom kan hulle nie terug aan skool toe nie, hulle word nie genoeg gestimuleer nie, en ouers het nie al die hulpmiddele en die vaardigheid om daardie kinders te stimuleer nie, en ons moet ook dink net aan wat se stres plaas dit op die ouers van sodanige kinders, en op die totale familie van kinders wat moontlik dan ook nie gestremd is nie. Kom ons hoor wat ons luisteraar sê en baie dankie aan almal wat gebel het. Ons gaan die een na die ander neem. As julle twee moet maar aantekeninge maak of julle oorknoop vir reaksie wat julle iets wil uitsonder of belig. Marius, ons gaan by jou begin. Jy is op lyn 1. Goeiemôre, jy is hier in Gauteng. Goeiemôre Linet en goeiemôre aan jou gaste. En ek wil ook sê spesiale goeiemôre aan Hentie, hy is 'n ou skoolmaat. Lenet, ek is 'n visueel gestremde persoon, of gesigsgestremd. Ek het ook 'n dogter wat serebraal gestremd is, en weet jy, ek dink nie 'n mens kan dit genoeg belig nie. Dit is 'n uitdaging vir 'n mens as gestremde om COVID-19 te akkommodeer en te doen wat van jou verwag word om te doen. Maar ek dink, dit plaas 'n ekstra verantwoordelikheid op jou, as jy 'n kind ook het met 'n gestremde, en ek wil absoluut my vrou salueer vandag. Ek dink, dit is uiters moeilik, twee gestremdes in 'n huishouding, dink ek, is al erg. En as jy by die
inperking en beperkings kom wat met gestremdhede gepaard gaan, dan is dit werklik 'n uitdaging en dit vra vir ekstra geduld, ekstra verantwoordelikheid, ekstra akkommodering. En so kan ek aangaan, ek dink die lys is legio, en dit is gesentie gesê, en jou gaste, ek self is ook 'n gidsondgebruiker, en my dogter byvoorbeeld is rolstoelgebonde, sy het die vermoë om in die huis te kan haarself bietjie help deur te kruip en so meer. En 'n mens kan dit nie van haar heeltemal wegneem nie, omdat sy ook op haar gebied moet steeds funksioneer. So ja, as daar inkope gedoen moet word van kos en so meer, dan gaan mama nou en sy doen wat gedoen moet word. Maar dit is erg vir gestremdes om nou skielik nie buite te mag wees nie, nie met jou hond te mag gaan stap nie. 'N mens doen wel bietjie gehoorsaamheidsoefeninge en so meer met jou hond en jy speel bietjie bal. Maar ek dink wat ons vergeet is die ouens wat met 'n intellektuele gestremdheid sit. Jy moet baie maal herhaal hoekom dit so is en waarom dit so is. Mm-hmm. En ek dink ten spyte van dit alles verstaan hulle nie regtig nie. En dit plaas 'n geweldige verantwoordelikheid op so 'n ouer, het sy dan nou gestremd of nie. Mm-hmm. Om dit by die kind te bly tuis bring en ek dink wat baie min mense verstaan is hierdie ouetjies is gewoond aan 'n routine, hy's gewoond hy doen dit en ek mag maar saam met mamma winkel toe gaan en nou skielik mag dit nie meer gebeur nie en ek dink dis veral vir hulle baie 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 traumaties. En ek dink ook vir die gestremde in 'n wat nie in 'n arbeidssituasie staan nie, is dit nog erger, want jy moet oorleef en daar skielik ander uitdagings op die tafel. Mm-hmm. Wat jy moet akkommodeer of jy kan of nie, om te kan oorleef eerstens. En ek sê oorlewing hier heel eerste en dan ten tweede om te kan bly by die inperkingsreëls wat daar gestel word. Marius, baie dankie vir jou oproep, waardeer daardie agtergrond en insig. Dion, goeiemôre. Môre Lenet, ook aan jou gaste. Ek was bevoorreg en geëerd om 9 jaar te kon skool aan kinders by 'n skool met fysiese gestremdhede, so ek het 'n baie sagte plek vir hierdie mense in my hart. En my vraag volgend aan jou twee gaste is, maak die inperkingsmaatreëls daarvoor voorsiening dat die versorgers van mense met gestremdhede beskou word as mense wat noodsaaklike dienste verrig, en kan hulle beweeg van plek tot plek om dan nou hierdie mense met gestremdhede te kan versorg waar hulle dan nou die nodige versorging nodig het. Net ek wil net sê, hierdie is nie mense wat baie word Dion, ek het jou nou verloor. Jy sal seker in 'n beter posisie wees handel om te praat oor versorgers en of daar voorsiening gemaak is vir permitte of vir die vryliker beweging van daardie persone om te gaan werk en te gaan help. Net weetie, ja, dis eintlik 'n ongelooflike voorreg wat ons het. Ons versorgers by Orion
het allemaal permitte gekry, wat vir hulle toelaat om te beweeg van waar hulle woon, om by die instansie te kom, en dan ook daar dienste te lever. Ook vir ons bestuurspersoneel, wat gereeld daar een draai gaan maak, ons werk soort van skofte, as het so kan noem, net om te gaan kyk dat dinge regloop. Maar hierdie hele reëling rondom permitte werk perfek, en ek dink dit skep ook vir die mense aan wie versorging gegee word, skep dit sekuriteit, en ek wil daarby byvoeg, dat dit ook gebruik kan word vir mense in die samelewing. Ons kan hierdie selfde permit na mense wat in die omgewing bly, waar ons werksaam is, en ons is in Atlantis, in die Weskaap, ons kan na hulle toe gaan met daardie selfde permit, en dit gee een gevoel van, dat is iemand wat omgee, dat is iemand wat wel navraag kom doen oor my versorging. En ek wil graag ook aansluit by wat Marius gesê het, rondom die traumatiese ervaring, wat het is vir mense wat laag vlak van functionering het, intellectueel laag functioneer, die traumatiese ervaring wat het vir hulle het, en hoeveel keer ons vir die mense moet verduidelik, en as ek nou vir jou sê, ons moet vir hulle 10 tot 20 mal op 'n dag verduidelik, hoekom hulle nie die gewone routine kan volg nie, hoekom hulle nie uit die gebou uit kan gaan, of uit die huis uit kan gaan, hoekom hulle nie iets kan gaan doen nie, dan is het werkelijk min. Want weet jy, dit is asof die begrip net nie vashaak nie. En hy het ook genoem van sy dochter, wat cerebraal gestremd is, wat nie verstaan waaroor het gaan nie. En as hy nie so klomp mense, klomp is nou rekbare begrip, maar as daar hele paar mense by mekaar is, wat dan ook van verskillende gestremdhede is, autisme, anti-sociale situasies, van skizofrenie, en so, en hulle is allemaal in een huis, waar hulle op een familiebasis by mekaar is. Weet jy, Lynette, dit skep een ongelooflike uitdaging vir versorgers, want elkeen interpreteer hierdie virus met sy beperkings anders. Waarom? Er word vraag gevraag, word, hoekom? Waarom kan ek nie dit nie? Hoekom kan ek nie dat nie? En as een persoon sy medikasie net nie betyds gegee word nie, of hulle het 'n slegte nacht, of eenvoudig epileptiese aanval oor nacht gehad, wie dit impakteer op die hele groep, en dit het 'n ripple effect op wat met elkeen van hulle gebeur, en hoe elkeen van hulle dit interpreteer. En ek dink, vir mense daar buiten, is dit amper 'n vaag idee van, o God, hy weet, dit kan ons gebeur, maar dit is rarig in die werklikheid een groot uitdaging. Ek wil vir 'n oomblik stilstaan by wat Marius gesê het, en hy was baie beskrywend, so dat ons kon verstaan en insig kry van wat op 'n dag-to-dag basis gebeur. Op sosiale media sien jy die heel tyd hoe mense gefrustreerd is. Klaar, ek kan nie dit doen nie, ek kan nie nou dit doen nie. Ek is nou al so moeg, want daar's niks op die televisie om byvoorbeeld te kyk nie. As jy nou net 'n doodgewone voorbeeld vat, waar jy vir iemand probeer verduidelik, wat dalk intellektueel gestremd is, Henty, om die hele tyd hulle hande te was, vir 20 sekondes ten minste. Henk, dit is belangrik. Natuurlik. So, vir my, is hoe help ons vir die mense, wat klaar oor die inperking, waar hulle keuses het om uit te oefen, terwyl ander mense met gestremdhede nie soveel keuses het nie. Ja, dit is een goeie vraag, maar ek dink, programs is hier die, stel die nood van die gestremde bloot, en ek dink mense sal miskien hierna met een ander oor luister rondom probleme wat gestremdes het en vergeet meer van hulle eie probleme tussen aanlangstekens gesê. Ek dink dit is baie noodsaaklik dat daar een bewustheid geskep word vir al in die tyd rondom uitdagings wat gestremdes het. En dit is waarom het so belangrik is dat so ver as moontlik versorgers en toesighouers en selfs waar het ook moontlik is, huishoudsters steeds gesinne moet kan besoek en kan help waar het moontlik is dat een gestremde, of soos in die geval van Marius, twee gestremdes in een huishouding het. Kan jy jou voorstel, nou, in die geval van Marius,
met sy vrou uitgaan om die inkopies te doen en hy as 'n blinde persoon betuig hou oor sy dogter wat ook gestremd is. Mm. Wat 'n totale uitdaging is en sekerlik op hom ook 'n groot stres plaas om toesig te hou oor sy gestremde dogter sonder dat sy vrou by is. En dit is hierdie rede dat baie gestremdes emosioneel swaar en selfs aan depressie begin ly. Moes julle byvoorbeeld reëlings tref daarby Orion en ander organisasies om van die pasiënte te laat toets? Hanlie? Sien jy, Lynette, ons het gelukkiger, of daar is 'n reëling in plek en ek dink dit is iets wat deur ons plaaslike regering onmiddellik aan ons bekend gemaak is, dat ons mense nie mag uitgaan nie. So niemand mag die gronde verlaat buiten die versorgers nie en niemand mag inkom nie, so hulle mag nie besoek kry nie. So wanneer ons, maar daar is wel van ons inwoners wat op gereelde hospitaalbesoeke moet gaan, soos dat hulle medikasie moet eers weer hersien word of wat ook al. Maar ons probeer tot 'n groot mate, nie tot ons probeer nie net nie, ons doen dit om toe te sien dat hulle nie met die mense buite in aanraking kom nie. Ons het ongeveer 80 mense wat by ons inwoon en hulle is, dit is hulle huis, dis waar hulle gewoonlik bly, soos baie ander instansies soortgelyk aan ons in Suid-Afrika. Maar ons het nog nie rede gehad om 'n simptome, ons het nog nêrens by iemand 'n simptome gehad nie, maar ons het wel so 'n plan in plek dat as iemand ons merk hoe die organisasie sal optree. En ek dink hierdie noodplan is by almal in werking, dat almal moet paraat wees om die somme en as die simptome optree. Ek dink dit is ook belangrik dat ons moet besef dat in 'n instansie soos ons, ne, is daar ook mense wat tuberkulose het en wat of herstel het of in 'n gesondheidsprogram is, medikasieprogram, en daar is ook mense met ander longprobleme. So sou een van hulle dan nou met die virus kontak maak, is dit fataal. Ons sal in ons instansie sal homself onder quarantaine moet sit en dit gaan vir die mense wat by ons in versorging is 'n bitterlike groot uitdaging wees. Dit sal wees wat nou? Nou mag ons glad nie eens ons eie mense rondom ons hê nie en ons versorgers sal ook moet inwoon. Hulle sal nie kan heen en weer beweeg om na hulle eie huis toe te gaan en net in te kom vir diens nie. So ek dink dis 'n elke instansie soos ons en vele ander het almal 'n noodplan dat sou daar so iets gebeur wat om dan op te tree. Ons het gelukkige hospitaal in ons nabye omgewing en ons het 'n bitterlike goeie verhouding, gits ek het hierdie bitterlike woord al so baie gebruik vanoggend, maar ons het 'n baie goeie verhouding met hulle en ons weet dat hulle kan onmiddellik optree sou daar by ons enige vrees wees dat die virus wel daar aangekom het. Anoniem, môre? Ek is al blind. Ek werk vir 'n groot maatskappy. Ek het veronderstel om in hierdie tydperk te werk. Ek is afhanklik van die publieke transport. So my ander woorde, ek kan nie gaan werk nie. My maatskappy het my tegemoet gekom, maar ek voel, hulle het nie eers reëlings getref vir ons mense wat blind is, wat afhanklik is van die publieke transport nie. Ek en my blinde vriende kring voel, ons was heeltemal vergete, wat disabled aanbied. Dit is eintlik al wat ek sê, ons voel net baie ongelukkig daaroor. Ons voel ons is nie op die map nie. Ja. So nou wat jy by die huis is en nie daai rotine het nie, dat dit frustreer is, benewens nou die frustrasie wat jy voel, hoe het jy nou, watter aanpassings het jy nou intussen gemaak? So, ek het met my mense gepraat by die werk en hulle het vir my op sosiale verlof gesit. Ek is dankbaar daarvoor. En dit is my regtig tegemoet gekom daarmee. So nou, maar jy weet, jy is gewoond, want oor die 20 jaar, jy is gewoond, jy staan al 4 op, jy is 5 uur op jou pos, wag vir jou bus, en jy is 'n sekere tyd by jou werk. Nou ja, dit raak vir my baie frustrerend, omtrent hierdie storie.
en nou dat het nog langer ook gaan wees, het ons blinde voel in gehok, dis het sy mens voel. Goed. Jy voel of jy in die tronk sit. Ons kan identificeer daarmee. Dankie anoniem, dankie vir die terugbel, waardeer dit. Baie dank. Goed gaan daar, tot ziens. Ek wil praat... Net, as ek net kan sê, ja, Anton. Dit klem toen derings wat het vroeger gesê het, dat selfs voor die coronavirus ons getref het, was baie omstandighede van gestreemd is nie goed nie. Soos bijvoorbeeld in baie gevalle oor publieke vervoer, want nou is dit ingekort en die betrokke inbeller het nou inderdaad een probleem, omdat sy in een ontwikkelende land sit en sy kan nie waar werk uitkom nie. Dit is absoluut kommerwekkend en dit bring my op die punt dat die regulasies in beginsel baie min verwys na gestreemdheid. Ek weet nie wat die betrokke minister gaan doen nie, maar ek dink daar sal gekyk moet word hier rondom. Jy het gesê, vroeger ons moet kyk na taalgebruik. Ek moet sê, in 'n goeie wêreld sal ek graag in my posbus 'n braille dokument oor die virus wil kry, maar ek weet, dit sal nooit gebeur nie, en dis een droom wat in die toekoms sal verskiet, of nooit sal realiseer nie. Maar wat my bekommerd laat, is ons dowe gemeenskap. Ek het 'n klagte gekry van 'n inwoner ergens in Pretoria Wes wat sê, daar is nie altyd by hierdie nuuskonferensies persone wat vertaal vir gehoor gestem is nie. En dit laat 'n groot leemte, want hulle kan nie na RSG byvoorbeeld luister nie. En hulle is baie keer aangewese op onbare nuusberigte in die sosiale media. En hulle het nie altyd toegang tot koerante ook nie. So die taal wat jy aangeraak het is geweldig belangrik. En ek dink ook, dit moet meer simplisties deur die ministerie verduidelik word op hierdie nuuskonferensies en nie net altyd in streng groot mediese terme oorgedra word nie. Jy sien, ons het nou gemaklik geraak en gewoon geraak dat vooral wanneer boodskappe van 'n regeringsinstansie of 'n departement oorgedra word, dan maak ons seker daar sit 'n persoon wat gebaretaal praat en dan is dit vir baie tikieboksie. Dis mos nou gedoen. Ja. Dis maar net, ons het ons verpligting nagekom, want ons moet, en ja, dit is iets wat mens as gestreemde maar altyd ervaar, dat daar geweldig baie lippediens is, in die regering, die instansies, die publiek in die algemeen, en dit bly net by lippediens. En kom. Dit is waarom hierdie dowe gemeenskap gefrustreerd is, want hulle is rarig uitgesluit. En wat in 'n geval waar die hele gesin byvoorbeeld doof is, dit moet 'n geweldige uitdaging wees en uiters stresvol wees. Vir so 'n gesin byvoorbeeld, want ons sit met baie gesinne wat daar, soos Marius ook uitgewys, meer as een gestremde is, en dat ons ook dan nie vergeet van mense wat multigestremd is nie. En ook moet ons nie vergeet nie dat baie gestremd is, wat baie swak immuunstelsel het, as gevolg van die gestremdheid, wat ook 'n groot gevaar vir hulle self kan stel. Dit is wat een van die luisteraars wat my gekontak het, uitgewys het, is dat sy en haar man is, kry albei Sassa toelaag, maar hy is in 'n rolstoel en verswak en sy immuunstelsel is baie verswak en dat hulle nêrens kan gaan nie, waar hulle ten minste nog hulle Sassa geld gaan haal het, want dan was het nou 'n uitstapie, kan hulle nie, want hulle is blootgestel aan ander mense wat nie op straat hoort nie, wat daar rondloop, nie eers weet of hulle die virus het nie, en hulle blootstel. En Hannie, Hannel, excuse toch, nee, in termen van ouers met kinders met gestremdhede, ek dink Henteer het vroeger vanoggend ook beklemtoon, baie van daardie ouers het nie die hulpmiddels of die vaardigheid om ondersteuning te bied nie. Wat maak daardie ouers? Jy nie, Lenie, dit is verskriklike relevante onderwerp wat jy nou daar aanroer. Ek wil net gou aansluit by iets wat Hentie gesê het rondom mense wat gehoor gestremd is. Weet jy wat ook 'n faktor is, daar is dat baie van ons mense wat gehoor gestremd is, wat tog 'n mate van gehoor het, wanneer hulle uitgaan winkel toe of wanneer hulle die geleentheid het om buite te kom of noodwendig moet uitgaan vir kos, dat mense praat met hulle agter maskers. En hulle kan nie hoor of hulle is van oorgrote meerderheid van mense met gehoor gestremdheid sit met die moontlikheid dat hulle tog kan lip lees en tog kan hoor op 'n mate, weet of as hulle na die lippe kyk en hulle kan nie, want mense praat met hulle van agter 'n skerm. En ek dink dit is nog 'n uitdaging vir mense wat
gehoor gestremd is. Maar ek wil wegbeweeg na jou vraag, Lynette. Jy het gevra oor kinders, en dit is 'n ongelooflike onderwerp wat mense daar buite net nie verstaan nie, omdat hulle nie self kinders het wat deel vorm van terapeutiese programme, deel vorm van 'n rehabilitasieprogram in 'n instansie nie. Meeste van hierdie kinders word bedags ingeskakel by sorgsentrums waar daar spesiaal voorsiening gemaak word vir hulle groei en ontwikkeling. En is baie belangrik dat groei en ontwikkeling in 'n vroeë fase moet gebeur, sodat kinders op 'n hoër ouderdom wel kan van sekere fasiliteite gebruik maak. En nou is die ouer onderworpe daaraan om hierdie kind te help ontwikkel. En in baie gevalle is hierdie kinders deel van 'n groter gesin waar die ander kinders verskillende ouderdomme is wat nie dieselfde uitdagings het nie. En hulle, die ouer het net nie die tyd of die kapasiteit om nog na hierdie kind om te sien nie. So daar word nie die regte kos gemaak nie, daar word nie die regte oefeninge gedoen nie, daar word nie die regte slaap gevolg nie. En baie van hierdie kinders word laterand heeltemal uit hulle routine gegooi, en wanneer hulle weer terugkeer na normaal, die sogenaamde normaal, gaan hulle net weer van heel vooraf moet begin om weer in 'n rehabilitasieprogram in te skakel. Ek hoor jou. Ek lees vir julle wat skryf van ons luisteraars, en wees asseblief geduldig met my. Die stories laat my dink, hopelik sal ons in die algemeen beter reëlings vir mense met gestremdhede in die toekoms kan reël, skryf hierdie luisteraar. Jenny sê sy dink is 'n goeie geleentheid vir 'n gebaretaal TV-kanaal. Nog 'n luisteraar skryf hier, ek het ernstige gesondheidsprobleme met my kroniese medikasies of op die tweede dag van die maand kry, nou moet ek sonder mets klaarkom tot Sassa ons eers uitbetaal. Dis 'n gemors, skryf Annetjie. Sy nog luisteraar Estie sê my ma lê in 'n tuissorgplek, net 2 pasiënte inwonend. Sy is 88 jaar oud, terminaal. My pa is 91 jaar oud. Hy mag haar nie besoek nie. Hy kry baie swaar. Hy huil partykeer van verlange. Kan hy nie permit kry om haar te sien nie. Dalk wil jy net of vir ons tog sê hoe mense kan te werk gaan, hoe hulle by wie hulle kan gaan aanklop vir hulp. Hente, jy kan dalk ook vanuit jou professionele ervaring vir mense 'n bietjie leiding gee asseblief. As ek nog so verder blaai, een sê die onderwerp is so relevant vir môre. Dis al weer op my blad het gespring. Ek kan rondbeweeg ten tye van die grendeltyd. Hierdie mense se probleme moet meer openbaar gemaak word, sê Kas in die Parel. Een luisteraar sê ons gesig gestremp is van Appington, sit hier sonder kos of geld, en nou het Sassa ook nog die uitbetaling verskuif. Ons voel uitgelewer, sê daardie luisteraar. Ek gaan tog werk maak dat ons net julle duidelikheid kry oor daardie skuif, want ek dink ook die aankondiging is gemaak sonder om in agneming van al die ander implikasies. Nie net vir gestremde mense nie, maar huur wat betaal moet word. Een van die luisteraars het hier geskryf, huur wat betaal moet word, ander rekeninge en goed wat moet afgaan, debietorders wat moet afgaan. Dis nie asof ons in 'n vakuum leef nie. Die een luisteraar sê waar ons het 'n gestremde seun van 36, hy het 'n werkie, maar ek vind nou dat hy depressief raak. Hy kom van sy werk af en het net, hy werk, daar sit 'n korter ure en hy kry nou minder geld, is vir hom baie swaar. Kan ons gou stil staan en praat oor die depressie? En die praat, Hentie, uitpraat met ander en deel, want wat is die ondersteuningsnetwerk vir gestremde mense? Ek dink dit hang af van die tipe van gestremdheid. Mm-hmm. Dit is wat ek voorheen in besorgdheid oor die dowe gestremde mense in gemeenskap uitgespreek het. Ek dink dat depressie inderdaad 'n groot probleem is. Ek het dit bevestig met mense wat ek in my gestremde netwerk ken, veral vir kinders ook selfs, wat baie kommerwekkend is. En ek dink ook vir die ouer mense, soos daardie bejaarde man wat nie sy vrou kan besoek nie. Ek dink dit kan lei tot depressie. En ek verstaan van maatskaplike werkers dat daar noodlyne is, maar daar is ook klagtes wat ek ontvang het dat van die noodlyne wat die regering afgekondig het, nie toeganklik is nie, en hulle kry nie 'n antwoord op die lyne nie. So ek dink die depressie is 'n groot uitdaging, veral in die lig daarvan dat baie gestremdes nie hulle normale terapie kan ontvang nie, en veral die gestremde kinders wat daagliks by hulle skool of waar hulle ook al versorg word, terapie kry,
kan depressie intree. Ek is persoonlik baie bekommerd daaroor. Ek sit ook dan met die probleem wat ek graag wil uitstaan, die finansiële angst wat baie mense het. Ek dink die punt wat gemaak word, soos ek verstaan van April se FASA toelaag uitbetaal word vroeg in Mei. En dit is waar, want hier word gewoonlik op die laaste dag van 'n bepaalde maand betaal en dan gaan jy hier oorloop na 'n nuwe maand toe. So ek weet nie hoe deursigtig is daardie proses nie en hoe goed deurdenk is daardie proses gevoer nie. En ek dink daardie mense het reg om te kla daaroor dat die pensioen later eerder as vroeër uitbetaal word. In terme van die permitte, hoe kan 'n pa byvoorbeeld of 'n man wat sy vrou vir weke nog nie gesien het nie en vir haar treur en bekommerd is, hoe reël julle dit? Hoe kan ons dit reël? Hanlie? Weet jy, Lenet, dankie vir haar vraagie. Dit is baie belangrik en ek dink dit is iets wat ons met die plaaslike polisie uitgeklaar het, dat wanneer ek as kind nou vir my ouer wil gaan kuier, kan ek net 'n briefie skrywe wat my ouer dan nou kan teken en 'n kopie van my ouer se identiteitsdokument en dan kan ek na my ouer toe gaan. Ek kan vir hulle gaan besoek en ek kan hierdie vormpie saamvat en ek kan sê, hoorie, my ouer bly in Petronne Water en ek kom net gou-gou daar, ek gaan net kos aflewer of wat ook al. Wat vir my baie hartseer is, is die situasie rondom die ouer persoon wat nie sy vrou kan gaan besoek nie. En omdat daar so 'n nou band tussen hulle is, kan dit 'n verskriklike depressiewe omgewing skep vir daai persoon en ook impakteer op daai persoon se gesondheidstoestand. Omdat hy so depressief is, gaan hy ook dan nou fisies later so agteruit dat hy self nie meer kan of dat hy erger verswak. So ek dink wat in so 'n geval kan gebeur is dat so 'n ouer persoon kan onder toesig van 'n versorger of versorger kan hom neem na die ouer persoon toe. Die ongeluk in die storie is dat hulle is almal risiko kandidate vir hierdie virus. Met ander woorde, hulle is reeds, soos die Engelsman sê, fragile en mag nou, die kiem kom ons nou maar na enige persoon toe, en hulle mag 'n risiko wees vir hulle self en vir ander. En ek dink deurlopende gesels en sommer net kommunikeer deur 'n versorger met so 'n persoon mag 'n geweldige bydrae lewer. Alhoewel, versorgers is in die tyd onder baie druk, net nie regtig tyd om te gaan sit met die om in te gaan sien en sy hand te vat en net met hom te gesels nie, net na hom te luister nie, want ek dink depressie is 'n groot effek of 'n naloper van die feit dat ek nie kan praat nie, nie toegelaat word om my emosie te kan weergee, te kan uiting gee aan hoe ek binne in voel nie, want niemand het tyd om by my te kom sit en met my te gesels en net te hoor wat hoe ek voel nie. Abram, môre. Goeiemôre, Abram, gaan voort. Goeiemôre, Lenet, Henty en Hanno. Ek is van Pretoria, se gestremde persoon. Hierdie coronavirus COVID-19 het regtig die persone met gestremdhede of organisasies anders laat dink. Want dit het ons getref en dit het ons aan baie aspekte geaffekteer, meer so persone met gestremdhede. Toe die president aankondig wat die maatreëls in plek gestel gaan word om hierdie COVID-19 te probeer stuit, is daar een ding wat hy gesê het, as jy hoes en as jy nies, moet jy dit in 'n flex elbow doen. Maar nou, vir persone met sy gestremdhede. As jy met 'n gids loop, dit is die plek waar jy die persoon vashou. So wat beteken dat as die persoon daarin gaan in die gebuigde arm gaan hoes, word jy blootgestel aan daai kieme. Dit het toe een van die organisasies vir wat deel met sy gestremdhede, Blind SA, laat anders dink en toe aan sy lede
'n dokument opgestel, het 'n dokument opgestel waar hulle dan nou idees gee hoe se gestremdes dan nou tot tyd en wyl ons nou weer, jy weet, anders kan hoe sal ek sê, besluit aan hoe ons daarmee gaan deel in die toekoms, wat opleiding betref. Ons het gesê, van nou af, sit jy jou hand op die skouer van die persoon voor jou. Wel, daar is 'n bietjie probleme, want jou armbeweging gaan bepaal hoe jy moet reageer, ja. Byvoorbeeld by trappe, by nou spasies. Ons het ook gesê, die ander manier, want nou moet jy 'n sekere distansie van die persoon voor jou loop. Die ander manier het ons gesê, gebruik dan jou kiri. As jy met 'n wit kiri loop, gebruik daai kiri en gebruik dit as die afstand tussen jou en die persoon voor jou. En ek hoop dit moet ook nou 'n advertensie wees, maar sommer vir die persone as dit nie by hulle uitgekom het nie, want ons het probeer om dit so ver as moontlik te versprei. Die ander eenetjie is waar baie van die mense mee sit, is daar die hulp wat jy het, veral as jy alleen bly. Om by 'n winkel uit te kom. Dit is 'n groot probleem. Ek het byvoorbeeld 'n vriendin wat op die oomblik van my jaap, was sy nie hier gewees as gevolg van hierdie lockdown nie, dan het ek 'n probleem gehad, want die ander vriendin wat my gewoonlik help met my inkopies, bly ontrent 15 kilometer van my af. Gaan die polisie vir haar toelaat om na my toe te ry, en waar gaan sy dan oor hy toestemming kry om dan nou, en gaan die polisie vir haar glo dat sy na my toe kom om vir my na 'n winkel toe te vat? Dit is maar enkele van die probleme. Daar is nog vele anders, soos byvoorbeeld die publieke vervoer storie. Ek doen essensiële dienste, maar gelukkig gesê, hoef ek nie elke dag te werk nie. Toe hierdie ding kom, het ons probeer dit aanspreek met ons werk, en hulle het net vir ons gesê, en dis die staatsdiens, hè? En hulle het vir ons gesê, maar jammer, ons drywers gaan nie werk nie. Hulle is ook op lockdown. Ek was toe gelukkig gewees dat want ek is nie op 'n roete waar publieke vervoer met tot my werk kan vat. Ek was toe gelukkig dat een van my supervisor, jammer om die Engelse woord te gebruik, hy het toe 'n voertuig gekry van die departement, en hy kon dan nog vir my oplaai. Anders sou ek 'n probleem gehad het. Baie dankie vir die tyd, Lynette. Baie dankie vir die bel, en dankie dat jy daar die praktiese voorbeelde gedeel het. Ek dink dit sit 'n mens anders aangesit, dat jy begin anders dink daaroor. En nee, dis die reklame nie, dit is oorlewingstegniek wat in 'n wêreld wat ons soms nie verstaan nie. Dankie dat jy met ons gedeel het. Ek waardeer dit. Dis 'n plesier. Goed gaan daar, hoor, Abraham. Dis waar ons dit ongelukkig moet afsluit. Dankie vir julle beskikbaarheid vanoggend, Hentie Norkee, hy's 'n raadslid in die stad Tshwane, en Hanel Kronje, bestuurshoof by die Orion Organisation. Hulle is daar op Atlantis in die Weskaap. My oog vang nou net 'n berig wat sê Frankryk het hulle noodmaatreëls verleng tot die 11de Mei. En in India, een van die dorpe ook daar, wat hulle sin tot die 2de of die 4de Mei het my oog gevang verleng het. So ons is nie alleen in hierdie stryd nie, jy's nie alleen nie. Hier by RSG hou ons jou geselskap, 100 tot 104 FM wêreldwyd by rsg.co.za. Ons dink aan jou, dan kan ons sterk wees, gesond bly.